So gepraat van skrille kontraste. Die perd bel in op die programmetjie Iets vir Iets en die omroeper antwoord die foon en hy sê, Iets vir Iets, goeienaand. En die ou sê, ag, dankie vir die geleentheid. Man, ek het 'n 1978 Passat handvatsel en ek wil hom graag verruil vir 'n Epson printer. En die omroeper weet toe, dit gaan nie werk nie. En hy sê, oh, baie dankie, ons gaan lekker ruil vanaand. Daar is hy, volgende. En dan nog 'n storieetjie oor die skrille kontraste. Kyk, is nou moeilik om dit te beduie, want is kontras, die kant, daai kant, is 'n bietjie, ja. Die perd stap in die bos, maar hy is vrek honger. Hy is regtig honger. En hy loop nog so, toe sien hy hier so 'n kollaas hier in die bosse. En hy buig so en hy tel hom so in sy kollar op en hy sê vir hom, hey, is lekker vet jou margat.